In hierdie episode is die tema hoe wonderwerke geloof wakker maak. Julle, ek sien nou die vrou waarvan ek gepraat het in episode 5 tot 7. Dit lyk vir my of sy my gaan blok het op TikTok, want ek sien haar profiel nêrens nie. Maar ons gaan nou sien hoe wonderlik God werk. Hy het altyd 'n manier om sy boodskap by die regte mense uit te bring. Wonderwerke het die krag om geloof wakker te maak. Net soos Jesus die oor gesond gemaak het wat hy afgesny het in Lukas 22 vers 50 tot 51, kan God vinnig en kragtig verander wat gebreek of afgesny is. In die skrifgedeelte Johannes 2 vers 1 tot 11, oor die bruilof in Kana, toe Jesus water in wyn verander het. Nou hierdie wonderwerk wys hoe God op sy tyd werk, selfs in gewone situasies, en dit bring geloof in mense se harte. In skrifgedeelte Matteus 14 vers 22 tot 33. Jesus stap op die water en roep Petrus om saam te kom. Nou hier sien ons dat geloof aktief moet wees. Wanneer ons die hand van Jesus vat, kan selfs die onmoontlike gebeur. God gebruik wonderwerke nie net om te verbaas nie, maar om mense se harte oop te maak. Dit gebeur nie altyd vinnig nie. Soms neem dit jare, soos my eie reis van 44 jaar om Jesus werklik te vind. Nou elke wonderwerk, groot of klein, herinner ons dat God sy tyd het en dat hy altyd sy waarheid openbaar op die regte tyd. Julle, in vandag se pollvraag vra ek, het jy al ooit iets beleef wat jou geloof wakker gemaak het? En dan is daar twee opsies, baie eenvoudig, opsie 1 ja of opsie 2 nee. Julle kan julle antwoord in die kommentaar op Facebook, TikTok of hier op Spotify sit. Julle, ek sal so 'n bietjie later vandag hierdie op Spotify laai, maar dit is klaar beskikbaar op Facebook en TikTok. As julle my nog nie volg op Spotify nie, doen dit asseblief. Ek het net gister hierdie kanaal begin en ek wil hê julle moet saam luister en die getuienisse hoor en saam deelneem natuurlik op Spotify, want ek wil graag hê my audience moet dalk vinniger opbou. Julle, baie dankie dat julle kom luister het. As julle voel hierdie boodskap het met julle gepraat of julle dink iemand anders kan daarby relate, deel dit asseblief met hulle of tag hulle. En onthou, wonderwerke bring geloof en lig en God se tyd is altyd perfek. Chat soon.